Kokkedoor is Kyknet se splinternuwe realiteitskookkompetisie waar ons bobaas onthou kos kokke soek. Een van die 20 deelnemers wat het gaan uitkook in Prins Albert is Marinda Engelbrecht, 54 jaar oud en 'n onthou kok van Hopeville. Brille, geef my insig en 'n uitkyk op hierdie kompetisie. En my kophande gaan ek hierdie kompetisie kop toe vat. Ek het baie kante, soos 'n Swarovski kristal. Ek is soos 'n kraai, as ietsie blink hier, as dit nie vir my mooi nie. Ek sal nooit 'n kos kook wat vaal is nie, selfs afval. Ek carry hom dat ek kan geel wees, dat ek kan kleur kry. En as ek 'n skaapkop gaar maak, dan sit ek vir my sonbril op. Op die tafel, net laat hy ook 'n mooi smile kan hê. As sy by die stoof staan met bestanddele, dan is dit soos 'n skilder met 'n palet voor sy esel. Dan is sy in haar element. In die teater gee ek voedsel vir die gees. Hierdie is voedsel vir die siel en vir die maag. Ek het ingeskryf vir die kompetisie want ek dink mense kan leer by ander mense. Hier sit ek in Hopefield op my eie ou hoppies soos my hoendertjies en ek kook rustig my Weskus kos. En ek dink ek kan by ander mense weer goed leer hoe hulle kook uit hulle streke uit. Lekker ou Weskus bokkompies. Julle gaan dan lekker smaak. Kos is eintlik ongelooflik sensueel. Dit speel met al jou sintuie. Jy werk met jou hande, jy proe, jy ruik, jy ervaar dit as 'n totaliteit. Warm en smeulend. Ek dink dit gaan soos 'n kostrommel wees. Ek weet nie wat voorlê nie en dit maak my bietjie benoud. Wat ons betref, beskik sy beslis oor al die bestanddele om te kan wen. Sy kan as sy sal 'n sukses maak. Want haar ma het 'n sukses gemaak. Soos sy behoort tops uit te draai. Kos behalwe dat dit lekker moet smaak, dit moet visueel ook verskriklik mooi wees. So vir my gaan my strategie wees dat die twee met mekaar trou, soos jakkals trou met wolf se vrou, gaan my kos met mekaar trou.